Ah, no. Anzi. Thì câu hỏi là thì phù hợp vì lớn phù hợp không phải là thành công nhưng nó mà là
Roep my aan. Ek is naby jou. Ek sien jou ver. Ek sien naby. Kom ons praat met God. Kom ons praat na sy wil. Maar weet jy al waaroor ek die afgelope week wonder en in my gedagtes is hoekom wil ons altyd wanneer daar dood is of wanneer daar so traumatiese gebeurtenis gebeur het, hoekom wil ons altyd dan vra wat is God se wil, wat is die doel hiervan of sulke goed? Hoekom vra ons nie God se wil wanneer ons besluite moet neem? Hoekom vra ek nie wat is God se wil oor hoe moet ek my kinders grootmaak? Hoekom vra ek nie wat is God se wil oor hoe ek my besigheid moet bestuur of my plaas moet bestuur? Jy sien want as ek vir God daar wil sit en hy moet my antwoorde gee, dan kan God my ook in dieselfde stoel sit en my ook dieselfde vraag vra. So dalk is dit goed dat ons na God toe gaan met ons vrae. En die kwaad wat ons het, en die woede, en die twyfel. Want dan gaan ons dan nader aan die Here kom. En dan gaan ons dan hoor wat sy wil vir ons lewe is. Weet jy wat is God se wil vir jou lewe? Dieselfde as wat God se wil vir Adrian se lewe was. Dat sy verlos moes word. Dat sy in die hemel moes wees, die ewige lewe kon hê. So maak nie saak hoe sy dood is en wat al die foute is nie, wat gemaak is en al die dinge. God se wil vir Adrian se lewe het nie verander nie. En die dood en die siekte het daar nie geskei van God se liefde nie. God het aan sy hand vasgehou. Johannes 10 vers 29 sê, niemand sal sy kinders uit sy hand uitneem. Weet jy wat God se wil vir jou lewe? Dat jy gered word. Dat jy Jesus, God se genade moet aanvaar. Jesus moet aanvaar as verlosser en saligmaker. Daarom roep hy jou ook. Almal wat dors het, kom na die waters. Wie geen geld het nie, kom koop en eet sonder geld, sonder prys, wyn en wyn. Soek die Here terwyl hy nog naby is. Roep hom aan terwyl hy nog gevind is. Roep na hom. Roep na hom. Want sy wil is dat jy gered word. Sy wil is dat jy eendag in die hemel moet wees. En as jy dit weer in die briewe lees wat Johan en die kinders geskryf het, dan is dit so mooi. As jy ewig sê,
ek sal ook eendag na mamma toe kom. As Jan hy sê, mamma is by Jesus, en ek sal ook eendag ook daar kom kuier. As Johan sê, toe maar ek en pappa en ons hele familie gaan eendag kom tee drink en saam spoedwolk luister. As Johan sê, weet jy, dans nou saam jou ma in die hemel, en kyk af na ons toe, maar ek beloof jou, ek sal aan ons legacy met ons kinders werk, tot die dag wat ek ook die aarde verlaat. En ek sal altyd lief wees vir jou, en ook eendag wees. Sê net vir my, en daardie gesin, as dat daardie hoop, daardie verwagting, en eendag ook, in die hemel te wees. God sê, ek vra na sy wil. En al hoe mens sy wil kan leer ken, is om in 'n verhouding met hom te wees, om met hom te praat, om die Bybel te lees. En hoe meer jy met God worstel en hoe meer jy die Bybel lees en hoe meer jy met die lewe te doen kry, hoe meer leer ons God ken en hoe meer gee die Heilige Gees vir jou daai insig en die lewenswysheid om skielik te verstaan en met God se bril na die wêreld te kyk. Johannes, die kinders, dat dit die legacy wees, wat julle voordra, die uitdra as 'n gesin. 'n Gesin wat die Here het. 'n Gesin wat nie toegelaat het dat jou ma se of jou ouers se dood, jou ma se dood, julle van die Here af weggevat het. Want ek dink daar lê 'n beproewing op julle pad. Om te versoek om te sê, maar die Here het nie na ons geluister toe ons gebid het nie. So nou draai ons rug op nie. Dis 'n trauma soos wat met julle gebeur het. Bring mense op nader aan die Here, of jy stoot die Here weg van jou. En ek dink dit is wat Adam se wou gehad het, nie wat ek dink julle moet weet, God het daarop geroep. En God sê sy weë is nie ons weë nie, en sy gedagtes is nie ons gedagtes. En daarom, as gevolg van al die sonde in die wêreld, is die wêreld nie volmaak en alles, maar God het nog steeds vir Adam in sy hart gevat en dan vasgehou, sodat die dood van nie uit sy hart uitgedruk het. Julle lewe gaan verander, maar in vers 4 sê die Here, vers 3, ek wil 'n ewige verbond sluit, die bestendige genade bewyse van Dawid. Ek wil met julle verhouding hê. Ek wil saam met julle die pad loop. Hy wil nie hê julle moet dit alleen loop nie, is by julle. En daarom moet ons nie te probeer sterk wees nie. Daarom moet ons nie vir die wêreld te wil wys, maar jy het is sterk, want die Bybel sê as ek swak is, dan is ek sterk.
sê Paulus. So, hoe meer afhanklikheid van die Here is, hoe meer gaan hy jou kan help. Hoe meer gaan hy julle help. Here wil saam met julle in die pad loop. In vers 13, julle gaan nou 'n nuwe begin maak. En hy sê, van die doringboom sal daar sukses opgaan, van die distel en mirte kom. En hy gaan saam met julle 'n pad loop. Hy gaan saam met André 'n pad loop. En André is nog klein en hy weet nie eens mooi wat gebeur het nie. Maar ek glo, God het hom vir julle as gesin gegee, as familie gegee. Julle gaan vir hom vertel van mamma se legacy. Julle gaan hom vertel wie sy mamma was. God roep ons. Hy roep julle. Julle doorsit, sy laat hartseer is, julle verlang. Praat met hom. Roep hom aan. Bid met hom, praat met hom. En hy sal na julle luister. Ek kan maar net die dinge vir julle sê. Dit is my gebed dat die Heilige Gees julle sal oortuig om dit te glo wat in die Bybel staan. Dat God vir julle baie lief is. Dat hy regtig saam met julle in die pad kan loop. Amen. Kom ons bid. Vader, baie dankie dat ons net so kan stil word en kan vra. Nu Johan, klein Johankie, Janai, Evert, André en Ian. Voor my maak hulle tot die doel. Vader, vir Lou en Johan se ma, groot verantwoordelikheid op hulle pad gesit om nou saam met hulle seun met die hartseerpad en hulle seuns in die hartseerpad te loop. Geef hulle die krag om dit te kan doen. Geef hulle die wysheid en die insig en maak som hulle oop om te sien as daar nood is en as daar pyn is. Dankie dat ons deel kan wees van Johan se vriendekring. Dankie vir hulle wat deel is van die familie. Dankie dat jy juis nou in 'n tyd soos hierdie ons geroep het om familie en vriende van Johan te wees. Vader, spreek deur die Gees met ons, dat wanneer ons kan help, dat ons sal help. Dankie dat jy daar is, en dankie dat jy hulle nooit gaan verlaat nie. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vers 1 en 2, en dan vers 6, en dan vers 8, en dan gaan ek vers 9 ook lees, wat nie daar opgedruk is. Almal wat dors het, kom na die water, en wie geen geld het, en kom koop, en eet, ja, kom koop sonder geld, en sonder prys, wyn en melk. Waarom week julle geld af vir wat geen brood is nie, en julle arbeid vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, en eet die goeie, en laat julle siel hom in vettigheid verlustig. Maak julle oor en kom na my toe luister, en julle siel sal lewe,
Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. En dan vers 6. Soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Vers 8, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë, en my gedagtes as julle gedagtes. Tot sover ons skriflesing. Steeds vers 1, almal wat dors het, kom na die water. Wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Vers 3, luid julle oor en kom na my toe, luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. Johannes, die kinders, familie, hoor julle die woorde van God? Kom na my toe. Kom na my toe. Almal wat dors het, ek geen geld het nie, kom koop en eet. En ek dink op die stadium, het julle dors, hulle nie eers krag nie. Nie eers krag, hulle moet elke oggend krag soek om op te staan, krag soek om mense te ontvang en vriendelik te wees met die mense. En dus jy sal sulke omstandighede wat die Here sê, wat God sê, kom na my toe. Jy wat afhanklik is, jy wat geen geld het nie, jy wat afhanklik is, geen krag het nie, kom na my toe. Want hy verstaan. My vrou is dood, hy verstaan dit. Julle mamma is weg. En my sussie is dood. En my kind is dood. En my vriendin. Julle liggie. Ek altyd op in my dag. Maar God nooi vir jou in. Kom na my. Kom na my toe. Neig jou oor na my toe. Luister. God roep ons. Juist in die tyd wat ons hartseer is en teleurgesteld is en dalk moedeloos is, dalk kwaad is vir God oor hoekom het hy so iets gedoen, hoe kon hy dit toelaat? Ons sit met al daai vrae en dalk daai woede en daai, mag ek dit maar sê, aggressie. Want Adrie se dood het maar baie vrae aan ons gebring en baie dinge laat wonder. Wat help het om te bid en hoekom het God nie geluister nie? Kom God nou nie gedink het aan klein Andrei wat sonder 'n baba, sonder 'n ma gaan groot word nie en al sulke goed. En ons vra die vraag wat ons sou dinge anders te gedoen. Ons het dinge anders as God gedoen. En daarmee skryf God nie. Daarom nooi hy ons uit om te sê in vers 6, soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Hoe sê die Here? Met die vrae wat jy het, met die kwaad wat jy het, met die woede, kom soek my op. Kom soek my op terwyl, sodat ons daaroor kan praat,
ons met mekaar daaroor kan worstel, want weet jy's nie die enigste wat met God al ooit geworstel het nie. In die Bybel lees ons van Job, ons lees van Dawid, ons lees van Jesus, sy seun wat daar in die tuin van Getsemane uitgeroep het. Vader, as dit U wil is, laat die beker by my verbygaan. Maar nogtans, nie my wil geskied nie, maar U wil. So God sê nie, moenie vra nie, moenie baklei nie, moenie kwaad wees nie. Maar hy sê, kom na my toe. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en bly. Amen. Kan ons sit vir die bedagings? U weet, dankie is 'n klein woordjie. Maar so ongelooflike woord kan beteken is as jy dit opreg doen. Ek kan vir u sê, toe Johannes met my gepraat het, en toe Johannes my boodskap gegee, was dit 'n absolute dankie. Waarmee ek begin vir u wat almal hier is. Dankie dat u wonderlike ondersteuning. Dankie dat u sy vriende is. Dankie dat u hulle ondersteun. Wie soveel ondersteun het en nog so baie sal ondersteun.
Ek moet seker begin is altyd dat vir die wat vers om eerste dankie sê, ja, dankie. Vers of dan soveel ander op u. Sê, weet op. Kan jy dit nou weet? Sê, nog nie weet. Sê, reg daar. Dankie. Dankie Jacob. Om weet dat is so kom jy nie so sin maar baie dankie. En dan elke familie dit, elke vriend van Durban, van waar ook al. Vir u wat op u nou kom, vir u wat by die graf was, vir u wat SMS gestuur, u wat kom inloer, u wat 'n drukkie gegee. Ek weet dit is 'n sleg tyd vir die gesin, maar dit is net so sleg om te gaan. En te sê, hier is ons help. Maar net dat julle daar is, wat julle beteken vir die mense, wil hulle tot verskriklik dankie sê. As en ek gaan baie mense verkeerd, want julle was te veel gedoen het in hierdie tyd. Dis my skuld, nie my en nie Johan se binnesin. Ek wil vir julle verskoning vra, ek gaan net 2 of 3 na allemaal uitlig, want hulle gevraag, ek moet, maar as nie dat hulle vir enige keer in 'n dankbaar is maar dat 'n roesmoes en 'n deel mekaar besigheid. Maar vir die Barnard en die Koetseer gesin daar by die hospitaal vir die week, moet ons baie dankie sê vir daai ondersteuning daar. Vir die gebede van almal, ook die wat daar gekom het, om te bid. Dis vooral wat ons kan doen om te bid, wil ons verskriklik dankie sê. En dan wat ons moet uitlig is ook na Rusland. Dis nou met die babatjie, Gloria, Marlene, vir die versorging van die baba in die tyd. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Dat julle jou saam daar vashou. Die gemeenskap van Tattoo, dat julle soos 'n eenheid opkom. Ek is trots op dit. Dankie dat julle soveel terugvoering vir hulle gee daar is. Hulle moet net nie wegraak. Nou, as die begrafenis verby is, ons het julle nodig. En dan die vrouens van die AP Kerk, vir julle ondersteuning, vir julle pos, vir alles dat hulle aanhou en sê, moet nie so baie bring. Vir julle inwoner, sommer net alles. Dit wys, as ons 'n Christelike gesin. Johan vir die begrafenisreëlings, waar sy baie dankie by die graf, hierso en alles wat ek gekry het van Kieberlei af, die manier hoe dit gedoen is. En dan sluit ek af met 2 goed. En ek weet nie eintlik hoe moet ek dit sê nie, want eers het Johan gesê, klein Johan en vir almal, die kinders, ek sê verskriklik dankie vir hoe hulle baie interesseer. Nou, toe sê die kinders weer, maar sê vir pa, dankie vir die pa wat was. En my pa daar is. En toe sê hulle allemaal weer, dankie vir hulle. So, ek dink julle groep, wat jy ook nie gesê het is, die Here gaan julle ook nader om daar, want julle het vandaag middag, dankie vir dit dat julle basis vir jou aangeet, vir kinders, baie dankie sê, tot ons trots op dit. En dan, op die einde van die dag, moet ons dankie sê vir ons Hemelse Vader. En ons sy genade. Dan weet julle, die groot dankie is dat hy vir Adrie vir hierdie gesin gegee, maar ook vir ons. Ek sit en dink dat daar gedoen die preek, die boodskap. Die ongelooflike toevoeging wat sy na gesin en na vriende en na familie was, ons allemaal wat daar geken het. Ek dink ek ken haar 24 jaar. Sy het maar baie gestryd. Dit laat ook amper pak slaat. Maar sy het regheid sê dat haar Johan het weer pak geskenk gekry. In dat geval, sy het ook gestryd gehad, maar sy sal vandag vir julle 'n vraag vra. Ek gaan die vraag namens haar vra. Wat sê my vroeë dood vir julle wat hier sit?
Wat sê dit? Die vraag is eenvoudig. As jy seker jou saak met jou Here is reg in die hemel ontvang. As jy besef jy einde opmaak. Wat 'n wonderlike voorreg. Is dit weet ons is hartseer, want is verskriklik voorreg as jy weet jy gaan hemel toe. Dit voel aardig is daar. Maar weet julle, wat sy eer aan ons Vader bewys in die lewe van vandag. Wat sy eer van ons haar bedoeling aan die legacy herdenk. Dit is as u hier uitstap en gaan seker maak van vandag af die lewe is werklik in die hand van die Here. Die geloof is werklik daar. As jy gaan seker maak, jy gaan ook voor die rechtsstoel van God staan by sy hele koms en hy gaan vir u sê, ek ken jy in die naam. Daar sê ek van haar dankie vir die wonderlike voorreg van die Here aan hierdie familie ons almal. Nogmaals baie dankie vir die almal wat